Die plaasdiere. Net so 'n entjie weg van 'n groot koringplaas stap daar klomp honger diertjies in 'n ry agter mekaar. Hulle is op soek na kos en 'n plekkie om te slaap vir die aand. Hulle het al baie ver gestap. Hoe ver nog, sê eentjie. My potjies is lam gestap en my baba eentjies kan nie meer byhou nie. Koei en perdjie stap heel voor. Hulle is die oudste en die leiers van die groep plaasdiere. Hulle het gestap en gestap. Uiteindelik kom hulle toe by net nog 'n plaas aan. Dit was net koringlanderye waar jy kyk. Jee, hier gaan ons lekker kossies kry, sê koei. Hulle magies knor al van die hongerte. Hulle was al by baie klomp plase, maar by elke plaas jaag die diertjies hulle net weg en sê, nee, julle moet 'n ander plaas gaan soek. Dit is ons plaas en hier is nie kos of plek vir julle nie. Koei maak die hek oop en stap vinnig deur. Toe volg perdjie hom en toe donkie en skapie. Eentjie en varkie was laaste saam met hondjie. Hondjie het seker gemaak dat die klein eentjies nie agterraak nie. Sjoe, die plaas is darem groot, sê skapie. By die plaas was daar niks diertjies nie. Eentjie was so bly, want miskien kan dit nou hulle vir ewige huisie raak. Daar was 'n groot brand by die plaas waar hulle eers gebly het en hulle moes gevlug het, want al die landerye en hul houthuisies het afgebrand. Dit het begin reën en hulle moes nou vinnig 'n plan maak, anders gaan hulle papnat reën. Kyk daar, sê hondjie, daar is 'n groot skuur. Al die diertjies het vinnig gehardloop en gelukkig was die skuur se deur oop. Toe hulle binne die skuur kom, toe kon hulle nie hulle oë glo nie. Daar was heerlike kossies en baie lekker hooi om op te slaap. Dit was die lekkerste wat die klomp diertjies in 'n lang tyd geslaap het. Die volgende oggend, toe hoor hulle hoe die skuur se deur oopkraak. Vinnig, kruip weg, sê perdjie. Al die diertjies het opgespring en weggekruip agter die groot hooibale. Dis die boer. Ag nee man, sê die boer hard. Wat het hier gebeur? Dit is net kos en hooi waar jy kyk. Die volgende oomblik trap koei per ongeluk met sy poot in 'n emmer. Oepsie! Kom uit, skree die boer. Wie is daar? Al die diertjies het gedink, hulle gaan nou ook weer weggejaag word van hierdie plaas af. Die diertjies het een vir een agter die groot bale uitgekom. Hallo, sê die boer baie opgewonde. Wow, julle het my baie groot laat skrik. Ek dog dis 'n dief wat my kos wil steel. Maar ek sien, dis net julle wat baie honger was. Oh, shame, waar kom julle vandaan, sê die boer. Julle het seker net warm plekkie gesoek om te slaap. Die boer vryf oor koei se kop. Weet julle wat? Julle kan enige tyd hier bly, so lank soos julle wil. Ek sal seker maak, julle het lekker kossies en 'n warm plekkie om te slaap. Dis maar baie alleen op die plaas, sê die boer. Ek sal baie daarvan hou vir 'n bietjie geselskap. Hondjie blaf baie opgewonde en gaan sit langs die boer. En so was dit dat die diertjies uiteindelik hul vir ewige huisie gekry het.